Goeiemôre geliefdes, ek groet jou in die mooi naam van Jesus Christus. So my 'n voorreg en 'n eer vanmôre om weer wakker te kon word en net die Here se naam in hierdie dag te kan loof en prys en te sien wat 'n amazing goed hy vandag vir ons gaan doen. Ek wil graag hê jy moet saam met my bid daar waar jy is. Soveel mense wat siek raak en ek kyk na ons gemeente, as ek sien hoeveel in ons gemeente siek geraak en ons weet hoe lyk dit buitekant, wil ek vanoggend saam met jou bid en ek wil die Here vra regtig om net vir elkeen van u te bewaar, te beskerm, te genees, heelheid te bring en so ek vra jou om saam met my te bid daar waar jy is. Vader, ons kom vanmôre so en ons bring hierdie gesin van ons, hierdie familiekerk van ons, elke een van hulle, Here, bring ek voor U in die kosbare naam van Jesus Christus. En ek vra in hierdie oomblik nou dat U hulle sal aanraak, Here. Here, U het ons so geseën in hierdie week. Die gees van U was tasbaar in hierdie plek, Vader. Here, U was 'n teenwoordigheid van U soos ons in 'n baie lang tyd nooit gesien het nie. En Here, ek dink selfs tot nou toe het ons dit nog nooit beleef nie. En hierdie was die sterkste teenwoordigheid van U in hierdie kerk wat ons al gesien het. En Here, vra ek vandag nou dat U salwende krag daar oor hulle sal vloei. Heilige Gees, beweeg in elke vertrek in, beweeg in elke huis in, beweeg oor elke persoon en in elke persoon. Die gawe van gesondmaking is in U. En ek vra nou dat daardie gawes van gesondmaking sal vloei en elke krankheid in ons mense genees in die naam van Jesus Christus. Ek verklaar vanmôre dat elkeen van hulle wat in die Allerhoogste God hulle beskerming gesoek het en sy naam aanroep, hulle sal in die nag deur die Almagtige beskerm word. Ek verklaar vanmôre dat as hulle die Here hulle skuilplek maak en hulle sy vesting, hulle die vesting, hy hulle vesting is, Here, dan weet ek dat U is met hulle en daar sal niks naby hulle kom nie. Ek dank U dat U hulle beskerm teen onderduimse mense. Ek dank U dat U hulle veilig hou. Ek dank U dat U getrouheid hulle sal beskerm. Ek dank U dat hulle nie hoef bang te wees in die nag vir gevaar en selfs ook nie in die dag nie. Ek dank U dat U elke aanval van hulle sal wegkeer. Ek dank U dat hulle nie hoef bang te wees vir aansteeklike siektes nie. Ek dank U, Here Jesus, dat daar geen ramp hulle sal oortref nie. Ek dank U vir U hand oor hulle nou. U woord verklaar, al val daar 1000 aan my linkerhand en aan hulle linkerhand en 10.000 aan hulle regterhand, na hulle sal dit nie aankom nie. Hulle sal dit met hulle oë sien, maar dit sal nie na hulle kom nie. Ek dank U, Here, dat U ons skuilplek is en hulle skuilplek is, want U is die Allerhoogste, ons beskermer, en ek verklaar dat geen rampe hulle sal tref nie. Ek verklaar daar sal geen ongeluk na hulle huis toe kom nie. Ek verklaar dat die engele opdrag kry om hulle te bewaar en hulle te beskerm, om hulle huise om te omsingel en selfs elke een van hulle te bewaar. Ek dank U vanmôre dat U met hulle is. Dankie, Here, dat die vyand nie naby hulle kan kom nie, want hy is oorwin en U gee hulle mag om op slange en op skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand. En nou buig hierdie siekte, hierdie probleme, hierdie omstandighede hulle knie voor U, want U is hulle God. Ek dank U, want U sê, as jy my liefhet, sal ek jou verlos. Ek dank U, Here, ons het U lief en ek dank U nou vir daai verlossing wat deurvloei. Dankie vir daai beskerming en ons sal U naam vereer. Ja, ons sê, die woord sê, as ons U aanroep, dan sal U antwoord gee. Ek dank U dat U woord sê dat selfs as ons in die nood beland, U ons sal uitred en ons sal U eer. Baie dankie, Here, dat U ons seën met 'n lang lewe. O, en dat ons U verlossing sal sien en sal kan verkondig onder die mense, omdat U 'n goeie God is. Dankie dat U genesing vloei nou, want U is die Here wat gesond maak. Dankie dat 1 Petrus 2:24 reeds verklaar, deur U wonde is hulle genees. En ek spreek nou heelheid en gesondheid oor elkeen van hulle in die naam van Jesus Christus en die eer kom U toe. Amen. Halleluja. Die Here seën jou. Bid dit saam met jou en glo die Here werk vandag in jou lewe. Amen.